Kom drink 'n koppie sielskoffie saam met my. Wanneer laas het jy so lekker gelag dat jou maagspiere pyn en dit ekstra inspanning kos om jou waterwerke te beheer sodat jy 'n verleentheid kan voorkom? Ek wil jou vandag net weer kom herinner dat 'n glimlag krag dra en baie voordele inhou. Kom ons begin by die begin. Jou glimlag dra 'n boodskap. Dis aansteeklik en ook fisies goed vir jou. 'n Lekker lagoomlik laat mense wonder waaroor die hele gelaggery nou eintlik gaan. En dit laat die mense rondom jou ook lag, net omdat jy so lekker lag. Ons het soveel emosies in ons en deur die lewe met gereelde lagbuie te doen, is 'n geskenk van bo. Want 'n glimlag laat mense welkom voel. Dit sê jy is gelukkig en het 'n innerlike vrede en positiewe uitkyk op die lewe. 'n Glimlag is ook goed vir jou liggaam, want dit verminder jou stres. Dit verlig pyn en verlaag jou hartklop en bloeddruk en dit versterk jou immuunstelsel. Met 'n glimlag kry jou longe meer suurstof en bevorder dit jou metabolisme. Dit laat jou gelukkiger voel, wat 'n positiewe effek op jou geestesgesondheid het. 'n Glimlag bring geestelike welstand, wat 'n skakel is na God se liefde en lei tot hoop en vrede. Hoekom sal ek en jy dan kies om dikmond deur hierdie lewe te loop, net omdat ons voel dat ons te nagekom is deur iemand anders? Het jy al ooit probeer om ontsteld of kwaad te wees en terselfdertyd te glimlag? Dit sukkel maar om dit reg te kry. Maar ons kan, want wanneer ons kies om te glimlag, of jy nou lus is of nie, sal jou gevoelens volg. Daar is soveel van ons daar buite wat altyd 'n grappie maak in ernstige en seer oomblikke, want hulle weet iets wat ons nog nie weet nie. Hulle weet dat 'n glimlag of grappie help met geestelike genesing, om te kan vergewe en enige moeilike uitdaging te kan hanteer. Hulle glimlag omdat hulle dankbaar is vir God se genade en sy hoop in 'n soms donker en uitdagende wêreld. 'n Glimlag boesem vertroue in en is 'n getuienis van God se liefde in ons. 'n Glimlag inspireer ander en bring 'n nuwe gevoel van weerkans sien vir die lewe. Gaan bederf van vandag af almal wat oor jou pad kom met jou pragtige glimlag wat dui op innerlike vrede en geluk. Die wêreld het dit so nodig en net dalk bring dit vir iemand nuwe hoop en vrede. Jy sal self in vervoering staan oor wat daardie glimlag ook vir jou beteken. Ons gesels gou weer.